Beskermers van die bos. Twee seuntjies, Luan en Zander, het saam met hul mamma en pappa in die bos gewoon. Hulle huis was 'n knusse kothuis met 'n rietdak omring deur wilde blomme en hoë eikebome. Elke oggend sou Luan vroeg wakker word, sy verbeelding reeds op draf. Hy sou aan Zander se klein handjie trek en fluister: "Kom boetie, ons moet gaan verken." Vinnig het hulle die hart van die betowerende bos ingevaar. Sonlig het deur die blare geskitter, die mosbedekte grond vol strale. Luan het na die paddastoeltjies gewys, hul rooi hoedjies met tou bedek. Zander het geglimlag en geglo dat dit huisies vir klein kabouters was. Hulle eerste avontuur was om die ontwykende silwervos op te spoor. Legendes het van sy glinsterende pels vertel, wat wense aan die wat hom sien sou toeken. Luan het die pad aangedui. Zander, wat agter hom aangestruikel het, het 'n takkie as 'n swaard vasgehou. Hulle het die kronkelende pad gevolg, dieper in die bos in, tot by 'n groot oop spasie. En daar, in helder goue lig, het die silwervos gestaan. Sy oë was soos vloeibare maanlig en sy pels het geglans asof dit uit sterrestof geweef was. Luan het sy asem ingehou en 'n stille wens vir sy gesin gemaak. Zander, onbewus van die mag, het eenvoudig geglimlag en na die vos gewaai. Maar voordat hulle kon praat, het die vos verdwyn en 'n enkele silwerhaar agtergelaat. Luan het dit opgetel en in sy sak gesteek. "Ons sal dit as 'n geheim bewaar," het hy vir Zander gefluister. "Ons eie stukkie towerhaar." Hulle avonture het voortgegaan. Hulle het ou bome geklim, forte van afgevalle takke gebou en verskuilde strome ontdek waar silwervisse gedans het. Luan het vir Zander oor sterrebeelde geleer, denkbeeldige lyne tussen die sterre getrek. Zander met sy blink oogies het geglo dat elke ster 'n verhaal het wat vertel moes word. Op 'n koue aand, terwyl hulle by 'n knetterende vuur gesit het, het Luan 'n geheim gedeel. "Zander," het hy gesê, "ek dink hierdie bos leef. Dit luister na ons lag, ons drome en miskien, net miskien, fluister dit terug." Zander het plegtig geknik. "Ek het dit ook gehoor, ou boet. Dit sê ons is deel van iets betowerends." Met die seisoene het hulle avonture verander. Hulle het beseerde voëls gered, vrugte geplant en in reënbuie gedans. Luan se silwerhaar het 'n kosbare beskermer geword, elke aand onder sy kussing weggesteek. Zander het volgehou dat dit slegte drome weggehou het. Op 'n ysige oggend het Luan wakker geword en Zander was weg. Paniek het hom oorstroom totdat hy die klein voetspore gevolg het wat na 'n bevrore dam gelei het. Daar het Zander gestaan en kyk na 'n weerspieëling. Kykend, 'n seun met silwer oë en 'n geveerde kroon. "Luan," het Sander gefluister, "ek het die boskoning ontmoet. Hy sê ons is beskermers van hierdie wêreld." Luan het langs hom gaan staan, traantjies in sy oë. "En wat het jy beloof, klein koning?" "Om die betowering te beskerm," het Sander geantwoord. "Saam met jou." En so het die broers beloof om die betowerende bos veilig te hou. Hulle het ouer geword, maar hul band het onbreekbaar gebly. Luan het 'n storieverteller geword, verhale van verwondering geweef. Sander met sy blou oogies het daardie verhale op doek vasgelê. En elke aand terwyl hulle in hul kothuis gelê het, het hulle na die bos se fluisteringe geluister. Die ritseling van blare, die gehuil van uile en die belofte van eindelose avonture. Want Luan en Sander het geweet dat betowering nie net in sprokies bestaan nie. Dit was in hul lag, hul liefde en die band wat hulle vir altyd as broers sou verbind.